Vandag kuier ons bietjie by Agriman. Agriman is 'n vervaardiger van bemestingprodukte, organies, sowel as chemies, en hulle kyk na gesonde gronde en kyk hoe ons kan seker maak boere vooruit boer. Ek het by my vandag Basie. Basie is 'n landboukundige en Basie werk graag in die landbouomgewing net rondom Nanofos. Nanofos is 'n sagte rotsfosfaatproduk. Waar en wanneer word Nanofos gebruik vir die produsente? Ons gebruik hom in die regstellings van fosfate omdat hy absoluut 'n sagte produk is. 'n Produk wat stadig vrygestel word. Ons in die bedryf, veral in die Suid-Kaap, is die canola bedryf verskriklik aan die uitbrei. Elke jaar groei net nog en nog. En een van die groot behoeftes van canola is 'n produk met 'n lae EC. En jy kan nie 'n beter produk as Nanofos daar hê nie. Jy kan hom in die band plaas. Jy kan regstellings met hom doen. Hy's ekonomies en hy's absoluut organies. Ons sien nou al hoe die grondlewe verbeter. Aardwurms terugkom. Dit net waar ons Nanofos gebruik as gevolg van die lae EC. As ons kyk na rotsfosfaat, wat is die voordele, langtermynvoordele van 'n direkte toediening van rotsfosfaat? Rotsfosfaat, as ek weer eens gesê het, is 'n sagte fosfaat. Hy's vir alle gewasse reg. Hy's nie chemies nie en die hele landboubedryf is besig om stadig maar seker organies te gaan, al hoe meer. Nie net oor gesonde grondlewe nie, maar ook vir gesonde mikrobelewe en dan ook omdat dit bekostigbaar is en dit is 'n ding wat jy op lang termyn kan gaan. Ons breek nie die gronde af soos wat baie chemie doen en eintlik die grond se grondlewe doodmaak. Ons kan dit sien waar ons die produk toedien, hoe die grondlewe weer lewendig raak. Ons het op verskillende gewasse gesien. Daar's net 'n baie groot verbetering. Met arm gronde wat ons met hierdie Nanofos behandel het, het feitelik uit die grond uit opgestaan, het gelyk of jy 'n kopbemesting gedoen het soos daai grond en die gewas verander het. Basie, baie dankie. Dankie vir daai deel van inligting en informasie. Ek sterkte vir julle vir die jaar, sterkte vir die seisoen. Ek weet die boere begin nou voorberei vir die nuwe plantseisoen om die grondstatus en voedingsstatus reg te kry. Baie dankie, dankie vir julle ondersteuning en dankie vir die deel van die informasie. Baie dankie. Ons sien uit na die nuwe seisoen. Dankie.